Aan die begin was daar geen lewe, net vuur en wind en water. Die wêreld sou skud, die aarde sou bewe, maar die hemels het geen genade. Dit was die plan. Die meesterplan. Toe was daar geen mens. Mens was nie deel van die plan. Later, heel wat later, Moeilikheid. Sy kom! Toe uit die slaim, so vinnig soos blits, het lewe begin om te vorm. Wesens verskyn, hul gille gehoor, dinosourusse neem oor. Was die plan. Die meesterplan. Toe was daar geen mens. Mens was nie deel van die plan. Later, heel wat later, Moeilikheid. Sy kom! Dit word vertel soos die lewe toe groei, kom die vis, die diere en voëls. Hulle het verdubbel en nog uitgebrei in skole en swerms en troppe. Dit was die plan. Die meesterplan. Maar toe Kom die mens. Mens glip toe in die plan. Moeilikheid. Die luiperd sou jag, die leeu volmag krokodil met geen genade. Kameelperd en pare eet boom se blare en olifant stoot dit oor. Was die plan. Die meesterplan. Hy eet bietjie hier, hy eet bietjie daar, maar mens was steeds nog skraal, nie gulsig, nie te vet. Maar moeilikheid. Sy gaan beslis kom.